buitenkant Uniondale gebeur daar iets met Stefan, wat sy hele paasnaweek verander. Hoe kan jy met so'n kar ry? In so'n kondisie? Ek moet baie geld, het vat 2 weke vir die goed om uit te kom. Man, ek kon sweer, ek het hierdie vrou net langs die pad gesien. Maar dit is onmoontlik, as hy 30 jaar terug al dood. Op hierdie dorp, voor jy jouself kan kry, word jyself deel van 'n bangerse spookstoel. Man, ek glo nie in spooke nie. Sy het tog nooit so vir 'n man geglimlag nie. Nou Marie en Johan, van kleins af het hulle net oë vir mekaar gehad. Vinkel en koljander. Ek weet ek kon elke dag vir jou soen stuur. Ek meen, hoe erg kan dit wees? Jou mamie is nou hier om jou veildoekies om te ruil nie! Hoe wil jy uit die soldaat wees? Daar is dinge wat jy nie kan verander. Maar met geloof en genade is alles moontlik. Die spook van Uniondale was die vrou van 'n biker. Wag, wow, gee om. Kan ek hierdie storie vertel? Somtijds moet jy sien om te glo. Maar wat was dit? Die spook van Uniondale. Boop. Dis lekker om een spook te wees, dit is. Of jy een mens is of vervoel is of vervis.